Goeiedag en baie welkom bij ons jouw eerste online dienst. En ons is so blij dat jij vandaag samen met ons hierdie ervaring gaan geniet. Hier is hierdie week se boodskap. Goeiemorgen en baie welkom. Ons is so blij dat jij vandaag samen met ons keier en ek glo ons gaan vandag een ongelooflike lekker dag samen hee. Kerk lyk een bietjie anders en ons het een paar vrienden wat samen met ons keier online en ons wil dit speciale welkom aan julle ook gee. Kom ons sluit allemaal ons oë en dan begin ons hierdie dienst op rechte manier. Heere, dankie vir die wonderlijke voorraad wat ons het, om vandag uit die woord uit te kan lees. En Heere, dankie dat in hierdie vreemde tye is U met ons, en is U besig om te werk achter die skerms. Ons staan vandag op die woord, Heere, en ek wil vra dat U woord vandag opgebreek word, vir elke persoon wat hier so is, maar Heere, ook vir elke persoon wat online kyk, dat ons vandag iets van U nabyheid sal beleef. Dankie dat U 'n goeie God is, dankie dat U in beheer is. Ons bid dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Ek het so'n bietjie gedink oor waar ek volgend met jou wil praat, en as dit volgend jou eerste keer is wat jy so keier, ons praat oor die gedachte, die woord, en dat God met jou wil praat deur sy woord, deur die Bybel, en ons gaan back to basics. Dit is vir ons so belangrik dat ons die basisse goed sal recht doen, want daar gaan daar vrug op ons lewens wees. So, ek het gedink aan 'n story wat ek volgend met jou wil deel, en dit is my verloving story. Baie snaakse story, ek het geweet die dag toe ek vir Jeannie ontmoet, ek wil met haar trou, en ek het nog altyd hierdie grapje gemaakt, sy is my Jeannie in 'n bottel, want sy maak al my drome waar word, en ek het gebid, Here, ek soek 'n vrou wat kan skorrelgoed was, ek soek 'n vrou wat lekker kos kan maak, en ek soek 'n vrou wat my op haar hande sal dra, en as ek vra spring, dan vra sy hoe hoog. Natuurlijk weet julle dat dit bestaan nie so'n vrou nie, en Jeannie is ook nie die vrou nie, maar sy is so na en perfek in my opinie soos wat hy ook kan kry. En ons het 'n paar maande uitgegaan en ek het alhoor gebid en bevestiging gekry en geweet, hierdie is die girl wat ek die res van my lewe mee wil spandeer. En ek gaan praat toe met haar male, een van die intimiderendste gesprekke wat ek al ooit moes gehad het, en ek gesels met hulle en ek vraag vir hulle, kan ek met julle dogter trou? En hulle sê toe, ja, Jesus, ons natuurlijk, ons wil jou so graag deel hee van ons familie. Ek meen, wie wil jou nie in hulle familie hee nie? Het is natuurlijk nie wat hulle gesê het nie, maar hulle het natuurlijk ja gesê. En ons beplan toe allemaal een seevakantie, daar na Scottsboro toe in KwaZulu-Natal. En ons is op pad soen toe, en ek kon nie saam gaan nie, want ek moes die Sondag werk. En hulle toe vooruit gegaan, en ek het afgevlieg. En ek het toe gegaan, en toe Jeannie nie daar was, so hy klein rikkie in Middelburg, toe gaan koop ek al verlovingring. En ek het die ring, en ek sit die aand, en ek kyk na die ring, en ek is so opgewonde, en ek sê vir myself die volgende ding af, ek wil glad nie hê dat my aanstaande vrou moet weet, dat ek al gaan vir hom te trou. Ek wil hê dit moet vir haar verrassing wees. Dit was my nog altyd 'n belangrike ding, dit moet vir haar verrassing wees. En so wat gebeur is, ek kom daar aan, en ek word die eerste dag gevraat, ek word uit die pad uitgekry, want ek is so senuweeagtig, wat as hy die ring in my tas kry, wat as iemand hulle mond verby praat, dat ons verloof gaan raak, en toe ek al aankom, toe reën dit. Ek kan al nie vra om te trou nie, en gaan toe die volgende dag, en ek reël toe met haar broer, om op die strand, saam met my te gaan kyk na 'n plek waar ek al kan vra om te trou, en ons gaan somme die middag vroeg uit, en ons gaan steek die ring weg, en hy kruip in die bosse weg, en kyk dat niemand die ring steel nie, want kan jy imagine as dit moes gebeur, en so gaan ons, en ek oortuig haar toe, 4 uur die middag, sy het net wakker geword, en ek sê van, hoorie so, wil jy nie bietjie saam met my op die strand gaan stap nie? En sy sê, ja, ek wil nou sien dit morgenoggend. Ek sê, nee man, ek wil so graag op die strand gaan stap, en ek oortuig haar, en ons gaan stap toe op die strand, en haar ma, hulle stap daar door achter, stap hier naby, en sy, kom, stap my ma, hulle so ver. Maar in elk geval, en daar gaan ons, en ons stap, en ons stap, en op die stadium gaan sit ons so by, so stomp, en dis waar ek die ring weggesteek het. En ek het die ring onder die stomp weggesteek, en ek en sy gaan sit, en ek sê, vir ons sit jy, sy sê, hoekom wil jy sit, dis vreemd, ek sê, nee, kom ons sit net een bykie, en ons sit toe nou op hierdie stomp, en ek vroetel toe nou hier achter my, en sy kyk my so, en hier haal ek die ring uit, en toe ek die ring uithaal, spring Jeannie op, en sy is van, wat doen jy, en sy het gedink, ek wil ons met een padda of iets gooi, ek weet nie, dis maar ons verhouding wat ons het, en ek sê toe van, nee Jeannie, en ek gaan af op my knieg, en toe ek so afgaan op my knieg, en ek maak hier en ek oop, het ek een hele speech voorbereid, wat ek vir haar sê, hoor, so, ek wil die rest van my leven met jou spandeer, wil jy nie asblief met my trou nie? En sy staan daar, en ek het die ring in haar vinger gesit, en sy kyk vir die ring, en sy kyk vir my, en sy kyk vir die ring, en sy kyk vir my,
Ek sê, Jeannie, ek soek asseblief 'n antwoord. En my hart gaan sit in my keel. En sy sê van, dit was so onverwags, maar ja! En sy begin huil. En kom vertel ek hierdie story volgend vir jou. Ek vertel hierdie story vir jou, want ek beleef waar ons heidiglik is, is amper soos toe ek vir Jeannie gevra het om te trou. Jou hele lewe word verander as gevolg van iets wat gebeur het, iets onverwags. En dit is my tema vir oggend. Wat is jou reaksie? Want ons is in 'n vreemde tyd en ons kan verskillende maniere reageer op hierdie tyd wat deur ons gaan. En inteendeel, nie net dit wat ons nou deurgaan nie, maar dit wat ons lewens deurgaan. Ek weet nie wie van julle wat hierso is of wat vandag aanlyn kyk, het al deur moeilike tye gegaan en jy het dit nie verwag nie. Jy het dit nie sien kom nie, jy weet nie hoe hierdie tyd gaan deurkom nie. En ek wil vir jou sê dat die woord van God, dat die Bybel kan my en jou help om deur hierdie ongelooflike moeilike tyd te kom. En dit kan ons help om voorbereid op te tree. En die skrif waar ek vanoggend met jou primêr wil praat, lees ons in Matteus 4. Of jy lees uit Matteus 4 vers 1 tot 11. En ek lees vir jou die Nuwe Lewende Vertaling. Daarop het die Gees Jesus die woestyn ingelei om deur die duiwel versoek te word. Nadat hy vir 40 dae en 40 nagte gevas het, het hy naderhand baie honger begin word. Toe kom die versoeker na hom toe en sê vir hom, as jy die seun van God is, beveel hierdie klippe om brode te word. Ek wil vir 'n oomblik net daar stil staan. Ek weet nie of jy dit al agtergekom het nie, maar elke keer as die vyand my aanval, dan val hy eerstens my identiteit aan. As jy die seun van God is. Hy vra dit vir hom en hy sê, maar Jesus het hom geantwoord, nee, daar staan in die skrif geskryf, 'n mens het meer as brood nodig om van te lewe. Wat jy eintlik nodig het is om te leef van elke woord uit God se mond. Daarna neem die duivel om Jerusalem toe en laat hom op die hoogste spits van die tempel staan. Toe sê hy vir hom, as jy regtig die seun van God is, spring dan hier af. Daar staan mos in die skrif geskryf, God sal aan sy engele opdrag gee om jou te beskerm. En hulle sal jou op hulle hande dra, sodat jy nie dalk jou voet teen 'n klip stamp nie. Maar Jesus het hom geantwoord, daar staan ook geskrywe, jy mag die Here jou God nie versoek nie en hom alleen moet jy dien. Vervolgens neem die duivel hom na die top van 'n baie hoë berg en wys vir hom al die koninkryke van die wêreld met hulle pragt en praal. Daarop sê hy vir Jesus, die alles gee ek vir jou. Al wat jy moet doen is om neer te kniel en my te aanbid. Toe sê Jesus vir hom, trap Satan, daar staan in die skrif geskryf, jy moet die Here jou God aanbid en hom alleen dien. Daarna het die duivel die aftog geblaas en daar het engele na hom toe gekom en hom versorg. Sien, wanneer ek hierdie gedeelte lees, dan sien ek dat Jesus was reg om te reageer. Jesus het 'n reaksie reg gehad op die aanvalle van die vyand. En ek wonder hoeveel keer in ons lewe as manne en vroue wat 'n pad stap saam met Jesus, wat ons self as disippels van Jesus noem, wonder ek hoeveel van ons is nie altyd reg om reg te reageer nie. Want ons reaksie is nogals belangrik. Mense kyk na ons reaksie, as jy sê dat jy 'n kind van God is, as jy sê dat jy 'n Christen is, as jy sê dat jy 'n volgeling van Jesus is, kyk mense na jou reaksie. En ons reaksie is so, so belangrik. Wat is ons reaksie as kerk in 'n tyd soos hierdie? Het jy al daaroor gedink? Is dit vrees? Is dit, jene, wat gaan ons nou doen? Is jou reaksie, gaan spar toe en koop al die toiletpapier en hand sanitizer net vir jouself? Wat is jou reaksie? En ek wil vandag sê dat ek dink dit is so belangrik dat ek en jy sal besef dat ons vooraf moet weet wat ons reaksie is. Ons moenie gevang word in 'n oomblik, want dit is vir my belangrik. Jesus het geweet wat om te reageer. Hy het toe die vyand na hom toe gekom het en gesê het, klomp goed vir hom gesê het, hy gesê, wag, ek wil net gou kyk wat sê die woord oor dit nie. Hy het geweet, hy het in sy diepste geweet, hy het die woord in die hart, uit sy hart uit geken en hy het gesê, daar staan geskrywe. In die tyd soos hierdie, meer as ooit van tevore het ons nodig om die woord van God in ons harte te laat leef en van daai plek af te beweeg. Weet wat jou reaksie is. Ek wil graag vir jou skrifgedeelte lees en ek wil vir jou die ou vertaling uit lees en is Johannes 8 en is van vers 31 tot 32. En hoor wat sê Jesus hier so. Hy sê Johannes 8 vers 31 en 32 uit die 53 vertaling. En Jesus sê vir die Jode wat in hom geglo het, as julle in my woord bly, as julle in my woord bly, is julle waarlik my
disciples. Nou, die woordje disciples in die Grieks betekent die volgende. Dit is, verskoon my as ek het verkeerd uitspreek, dit is die woord mathetes. En hoor hierso wat sê die Complete Word Study Dictionary, beteken hierdie woord disciple in die Nieuwe Testament. In die Oude Testament het het een ander betekenis gehad, in die Oude Testament het het net pleinweg een leerder beteken, maar in die Nieuwe Testament het die woord disciple een nieuwe betekenis gekry. Hoor wat sê dit? Dit sê, an adherent who accepts the instruction given to him or her and make it his or her rule of conduct. Met ander woorde, kom ons lees weer wat sê die skrifgedeelte, wat hier sê, en Jesus sê vir die Jode wat hom geglo het, as julle in my woord bly, sal julle waarlik, is julle waarlik my disciples. Met ander woorde, as ons die oorspronkelijke betekenis van die woord disciple vat, beteken dit, as ons werkelijk in Godse woord bly, wat gebeur is, dat hierdie word ons code of conduct. Met ander woorde, dit bepaal hoe ons ons leven moet leef. Verander dit nie bykie hoe ek en jy na sekere situasies kyk nie. As jy jou werk verloor, draai na hierdie woord toe. As jy wil weet met wie om te trou, draai na hierdie woord toe. As jy wil weet hoe om op te tree in die coronavirus tyd, draai na hierdie woord toe. Want dit verander die manier hoe ons leef. Jesus sê, as jy in my woord bly, is jy waarlik my disciples. En dan gaan hy aan in vers 32 en hy sê, en jy sal die waarheid ken en die waarheid sal jy vrymaak. Julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. En ek lees hierdie skrifgedeelte en hy sê nie waarheid sal julle vrymaak nie. Hy sê julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. Met ander woorde, kom ons dink gou terug aan hierdie storie wat ons nou net gelees het in Matteus 4. Jesus het die waarheid geken. Hy het geweet waar aan die woord staan. Dis hoe kom die vijand om aanval, het hy geweet om vir hom te sê, daar staan geskrywe, want hy die waarheid geken. In een tyd soos hierdie, in 10 deel, en nie net een tyd soos hierdie nie, in enige tyd van ons leven het ons nodig om die waarheid te ken, en die waarheid sal ons vrymaak. Ek wil vir julle illustratie gee om hierdie net so'n bykie by mekaar uit te bring. Kom ons sê, iemand sê vir jou, jy gaan morgenoggend as jy uit jou huis uit stap, het ons landmyne geplant. Bomme geplant reg voor die ingang van jou huis, maar hier is 'n kaart, en as jy hierdie kaart bestudeer, sê precies waar al hierdie landmyne is, en as jy hierdie kaart bestudeer, dan gaan jy veilig aan die ander kant kan uitkom, en geef jy die kaart, en dan gaan hulle. Gaan jou reaksie wees, ek gaan eers bykie tyd op Facebook spandeer, ek gaan bykie TV kyk, ek gaan bykie series kyk, ek gaan net so bykie ontspan, ek sal later hierdie kaart lees. Dit gaan natuurlijk nie jou reaksie wees nie, wat gaan jou reaksie wees? Jy gaan die vat, en jy gaan die map, of die padkaart gaan jy vat, en jy gaan precies kyk, waar is dit? Want as jy dit nie doen nie, gaan die volgende oogend, gaan hulle jou stikkies kom optel, buiten jou deur. Want jy weet nie hoe om hierdie pad te navigate nie. Kan ek jou vraag vir oogend, in hierdie moeilike tyd, miskien gaan jy vir oogend jou egskeiding, miskien gaan jy vanoggend deur 'n plek waar jou kind siek is. Of miskien is jy vanoggend net so alleen. Kan ek vir jou sê, hierdie is jou padkaart, om te navigate deur hierdie moeilike tyd. Hoe om te sê, yes, ek weet, as ek die woord ken, dan gaan ek vry wees. Want dis Jesus se woorde. En ek kan van daai plek af leef. En ek wil vir julle 'n quote lees, wat Charles Spurgeon gesê het in die 1800s, en is vir my super van, hy sê, a Bible that is falling apart usually belongs to someone who is not. Yes, dit praat met my. Dit praat met my dat wanneer ons hierdie woord ken, dis nie net, ons gebruik het nie net as reaksie, met ander woorde, as slegte goed kom, dan gryp ons die woord aan nie. Nee, hierdie woord is in my lewe, ek leef hierdie woord. So dit is nie net my reaksie nie, dis 'n leefstyl, dis iets wat ek ken. Ken die woord. Dit bring my by my tweede punt vir oggend, dat hierdie woord is kos vir my en jou gees. Ek wil vir julle graag statistieke lees, wat die Barna studie gedoen het, met so 2000 mense. En hierdie studie het gesê dat 52% van mense, van hierdie 2000 mense, en het was allemaal christene gewees wat hulle hierdie onderhoud mee gehad het, hierdie studie mee gedoen het, 52% van mense sê hulle lees glad nie Bybel nie. 8% sê hulle lees 3 tot 4 keer 'n jaar Bybel, 6% het gesê hulle lees die Bybel 1 keer 'n maand, en 8% het gesê hulle lees die Bybel
een keer een week. So met andere woorden, als je hier goed bij mekaar tel, dis 74%, dan beteken het 3 uit 4 mensen, 3 uit 4 mensen wat christene is, volgens die 2000 mensen, lees een keer een week hulle Bijbel. Ek wil vir jou graag lees wat sê Matteus 4 vers 4, die skrifgedeelte wat ons net gelees het. Jesus het gesê, een mens het meer as brood nodig om van te leven. Wat jy eindelijk nodig het is om te leven van elke woord uit Godse mond. Hierdie is elke woord uit Godse mond. Eindelijk moet je volgens hierdie woord leef. Ek het een keer gehoor van een ou, en misschien gaan dit iemand helpen om hierdie toe te passen in je leven. Hy het gesê, voordat hy enige iets eet, elke dag, voordat hy ontbijt eet, voordat hy koffie drink, dan spandeer hy eerst tyd in Godse woord, want hy het hierdie Matteus 4, vers 4, het hy gesê, ek maak dit deel van my, ek het nie net kos nodig, ek het Godse woord nodig. Dan gaan hy, ek lees hierdie gedeelte wat Jesus sê, Matteus 4, vers 4, en ek luister na hierdie statistiek van die Barna groep, en ek wil die volgende illustratie vir jou gee, om dit te illustreer. Kom ons sê, ek wil jou uitdag, vir die volgende 3 maanden moet glad nie eet elke week nie, maar eet 1 keer 'n week op 'n Sondag net so klein bietjie kos. Net so klein bietjie kos en net 1 keer 'n week vir 3 maanden. En dan na die 3 maanden, dan gaan loop jy in die straat waar jy weet iemand gaan jou aanval, sit jou as jy iPhone het, jy weet, loop met jou iPhone in jou hand, sit jou duurste horlosie aan, dra jou mooiste klere, en gaan na een gedeelte toe waar jy weet jy aangeval gaan word, en gaan loop in die gedeelte, en dan kyk jy wat die reaksie gaan wees, of jy, as iemand jou aanval gaan, kan terugbekleed. Nee, ek weet nie of jy ooit gevas het nie, maar wanneer jy vas, jy voel so moeg, en jy voel so lam, nou kan jy imagine, as jy vir 3 maanden, net 1 keer 'n week eet, dan kan ek vir jou sê, wat is hartseer, soveel christene eet net op 'n Sondag iemand anders, se woord, hulle lees net 1 keer 'n week Bybel, en dis wanneer hulle in die kerk is. Hoe moet jy die vijand weerstaan, wanneer hy jou aanval, in tye soos dit? En ek dink aan hierdie goeders, en ek vraag my dieselfde die vraag af, waarheen gaan ons as christene, wanneer ons deur moeilike tye gaan? Gaan ons na Godse woord toe? Gaan ons net soen toe as ons deur moeilike tye gaan? Of is ek en jy op 'n plek wat ons vir mekaar sê, dat hierdie woord, ek kan nie 'n dag gaan, sonder om tyd te spandeer in Godse woord toe, want dit is soos 'n ete vir my gees. Dit is kos vir my en vir jou gees. Ek lees in Matteus 4, dat Jesus het vir 40 dae en 40 dagte niks geëet nie. Maar in daai tyd was hy so vol van Godse woord, hy was so vol van die woord van die Here, dat toe die vijand om aangeval het, toe hy gesê, nee, daar staan geskrywe. Ek wil vir oomblik weer vir jou lees wat sê vers 11, Matteus 4 vers 11, vers 10 en 11, Toe sê Jesus vir hom, trap Satan, want hy was vol van die woord van die Here. Hy sê, trap Satan, daar staan in die skrif, jy moet die Here jou God alleen dien. En hoor wat is die effek, wanneer die vijand jou aanval en jy is vol van hierdie woord, jy is vol van Godse woord, dan sê dit, daarna het die duivel die aftog geblaas. En hoor wat het gebeur, en daar het engele na hom toe gekom en hom versorg. Ek wil vanoggend hierdie boodskap saamvat, ter om die volgende ding vir jou te vraag. Spandeer jy slegs 1 keer 'n week tyd in Godse woord? Spandeer jy slegs in die moeilike tye tyd in Godse woord? Nee, ons maak seker dat ons kom op 'n plek wat ons sê, Here, hierdie woord is waarin ek wil leef, wil vol wees van hierdie woord, want hierdie woord dra my deur enige iets waardeur ek gaan. Nou wat jy sit vanoggend, wil jy nie vir 'n oomblik jou oë sluit? Vir God vra, Here, wat het ek nodig om af te sny? Wat is tans besig om my tyd te steel, wat ek in die woord spandeer nie? Want in die tyd waar ons leef, ons is so gejaag, en ons is besig met soveel goed, en ons het soveel verskonings. Een van my vriende het vir my hierdie videoklip gewys, wat sê, we invest in what we value. As jy nie tyd maak vir Godse woord nie, dan value jy nie Godse woord nie. Dit is bietjie rof. So miskien het jy nodig om volgend vir God te vraag, Here, wat is die goed wat die tyd vat, wat ek veronderstel is om eindelijk met u te spandeer? Daar waar jy sit volgend, gee hierdie goed vir Jesus. Daar waar jy by die huis sit, gee hierdie goed volgend vir Jesus.
En sê, Here, help my om 'n kopskuif te maak, dat ek intentioneel met U kan tyd spandeer. Ongeag wat se situasie ek myself in bevind, dat my reaksie sal wees, daar staan geskrywe. Want dit is so deel van my, dat ek weet wat God se woord oor elke situasie sê. Kom ons bid. Here, dankie vir die voorreg wat ons het, om U woord te hê. Here, soveel manne en vroue het hulle lewens opgegee, sodat ons hierdie woord vandag kan hê in ons eie taal. Here, wat hartseer is, is dat soveel van ons, en soveel van ons huise, is dit 'n boek wat maar net stof opgaar. Soveel van ons fone is dit maar net nog 'n app wat spasie opvat. Here, ek wil vra dat U woord lewendig sal word in elkeen van ons se lewens. Here, dat U woord dit sal wees waar volgens ons leef. Dat U woord sal ons help, Here, dat wanneer, nie as nie, maar wanneer die vyand ons kom aanval, dat ons sal sê, vyand, daar staan geskrywe, en ons sal hom antwoord met dit wat in die woord staan. Dan sal hy van ons al wegvlug, hy sal sy optog afblaas, want hy besef, hy het geen krag nie. Here, help ons asseblief tyd in U woord te spandeer. Help ons asseblief om die goed wat ons fokus van U afhaal, te verwyder in ons lewens. Dankie dat U 'n goeie God is. Dankie dat U inkom in hierdie tyd, Here. Hierdie moeilike tyd wat soveel van ons onsself in bevind. Dat U inkom en U kom gee hoop. Ons kom staan ook vir 'n oomblik vanoggend stil by hulle wat siek is, by hulle wat deur hierdie virus direk aangeraak word, vriende, familie. Ons bid ook vir hulle vanoggend, Here. En ons kom vra, Here, laat U wil geskied, laat U koninkryk kom. Dankie dat U 'n goeie God is. Dankie, Here, vir dit wat U vanoggend doen. Dankie vir U woord. Dankie dat dit ryk is. Dankie, Here, dat dit ver gegaan en dat U woord mense se lewens verander. Ons bid dit alles in Jesus se wonderlike naam. Die kerk sê, amen. Baie dankie. Al doen ons kerk so bietjie anders, glo ons nog steeds ons is 'n gemeente wat gee. So hou asseblief die skerm dop vir verskillende maniere hoe jy kan gee. Voor ons nou finaal vir jou baie sê, wil ons net 'n paar belangrike stukkies inligting aan jou deurgee. So ons Swaziland uitreik is voorlopig gekanselleer tot en met verdere kennisgewing. En dan, omdat ons nie weet wat in die volgende maand gaan gebeur nie, is ons produksie uitgestel tot later in die jaar. Ons sal in die volgende paar weke vir julle 'n nuwe datum gee. Baie dankie dat jy vandag saam met ons gekuier het en ons sien uit daarna om jou volgende week weer aanlyn te sien.